Goeiedag. Ek is Karleen Becker en ek wil jou uitnooi om saam met my op reis te gaan en na te dink oor die evangelie, die goeie nuus van die Bybel en van Jesus en die koninkryk van God wat deur Jesus en deur die Heilige Gees naby aan ons gekom het. Ek en ander medereisigers het hieroor begin gesels en nadink oor wat is die evangelie en hoe moet ons dit in ons eie tyd oordra en daarvan vertel en getuig teenoor ander? En vanuit hierdie gesprekke is hierdie boek gebore. Vertel, deel die goeie nuus, getuig van God se liefde. En ek wil jou uitnooi om saam met my hierdie boek deur te lees en deur te werk en ons hoop en bid regtig dat hierdie boek jou lewe en ander anderse lewens sal verryk en sal laat groei nader aan Jesus Christus. Ek hoop jy het reeds die boek. As jy dit nie het nie, kan jy dit bestel by Bybel Media. Hierdie gaan ons riglyn wees vir hierdie gesprek verder. Kom ons bid saam. Here, geef ons oop oë en harte vir die mense wat u liefde nodig het en maak omgee in ons wakker. Here, help ons deur u gees om die goeie nuus, die woord van God oor die Vader, Jesus en die Heilige Gees opnuut te hoor en ook met ander te deel. En Here, help ons om die liefde van Christus opnuut te ervaar en ook uit te leef. Bring groei in ons en met die wie ons in gesprekke is. Bring groei en nuwe lewe in ons allemaal. Amen. Ek wil jou uitnooi om bietjie self na te dink oor wat beteken die woord evangelie vir jou. Dink 'n bietjie daaroor na, skryf dalk iets neer. Oor wat beteken die woord evangelie vir jou? Ons gaan nou weer 'n bietjie verder daaroor gesels, maar dink daaroor na, stop dalk die video en dink na, wat is vir jou die evangelie? Wat is die evangelie? Daar gaan definitief as ons 'n gesprek tree, verskillende antwoorde vanuit ons verhouding met God na vore kom. Van die antwoorde wat ek al gekry het, is dat God reeds in die Ou Testament die goeie nuus van sy regering verkondig het deur te verwys na Shalom. Shalom wat beteken vrede, heelheid en geregtigheid en dis wat God graag wil hê moet regeer. 'N Ander antwoord oor die goeie nuus van die Bybel is dat Jesus Christus opgestaan het uit die dood. En dit het die vroeë gelowiges gedring om te vertel van Jesus. En dit is wat die kerk laat groei het, die opstanding. 'N Ander antwoord is dat die goeie nuus vertel van die koninkryk van God wat verhoudinge herstel. Die verhouding tussen mens en God, die verhouding tussen mense en in die gemeenskap en die verhouding ook met die natuur, sodat alles kan floreer en kan groei in 'n verhouding met God. In vertel lees ons dat die evangelie is die goeie nuus dat God met ons is. Die goeie nuus van die evangelie is dat die Vader in Jesus na ons toe kom en ons deur die Gees ontmoet, net daar waar ons is. En die troos van hierdie goeie nuus is dat God ons ontvang en omarm ongeag wie ons is. Ontmoeting met God is dus moontlik en dit raak ons direk en dit bring heelheid, herstel, vryheid en vrede. Ons kan maklik die goeie nuus verskraal. Ons sal moet leer om die goeie nuus minder te verskraal en meer volledig en omvangryk te ontvang as in die verlede. Die evangelie word verskraal as ons byvoorbeeld net fokus op Jesus se versoeningsoffer aan die kruis vir 'n individu. Alhoewel dit 'n belangrike beeld is, is daar ook ander beelde om van die goeie nuus te vertel.
Kom ons kyk na van die beelde en die metafore. Dit is opgesom ook in die boekie Vertel op bladsy 65 tot 66. Die Bybel het 'n oorvloed beelde en metafore om van die goeie nuus in alle omstandighede te vertel. Van hierdie beelde en metafore is dat God die herder beskerm ons en lei ons. Jesus, die goeie herder, lê sy lewe vir ons af. Die Gees as trooster gee vir ons hoop. En Jesus, die gewer van rus, nooi ons om ons laste neer te lê. Jesus laat ons grense oorsteek na ander. Jesus gee vir ons daaglikse brood. Die Heilige Gees tree as voorspraak vir ons in. God is ook die rots wat vir ons standvastigheid gee. God is ook die koning wat ons skuld afskryf. God is ook die moeder wat ons versorg en ons optel. Jesus is die offer wat gegee word vir versoening met God. Jesus is die bevryder wat ons verlos van die bose. God is die skepper wat alles onderhou. En die Heilige Gees is die getuie wat vertel oor alles wat ons van Jesus moet weet. Die gewer, die Gees, is ook die een wat ons laat vrug dra. Jesus het ook alle magte oorwin. Jesus soek ons, selfs wanneer ons wegbeer of verdwaal. God die Vader vergewe ons. Jesus die koning laat sy nuwe wêreld, sy koninkryk kom. God plant ons ook by 'n waterstroom waar ons water kan kry. God die reisgenoot loop saam met ons. God is ook die pottebakker wat ons vorm. En Jesus is die wingerdstok wat ons voed. Jesus is ook die lig vir die wêreld wat die duisternis verdryf. God die koning stel ook onreg reg. En Jesus die dienskneg was ons voete. Jesus is die weg wat vir ons die pad wys. God die heerser maak alles nuut. Jesus is ook die lewende water wat ons dors les. God die Vader se arms is oop om ons te ontvang. Jesus is ook die vredevors wat luiperds tussen bokkies laat lê. God die regter straf onreg en Jesus die gekruisigde ontmasker sistemiese onreg en mag. God tree as persoon met ons in 'n verhouding. God laat ons vlieg soos 'n arend. Jesus die bruidegom kom ons as sy geliefdes ook haal. En God die reiniger was ons so skoon. En die Gees vervul ons met vuur om ook verder van God die Vader, God Jesus, God die Heilige Gees en al hierdie ander beelde te verkondig en te vertel. Soveel rykdom van beelde en metafore van die goeie nuus wat ons kan gebruik in ons getuienis wanneer ons in gesprekke is en vertel van die goeie nuus. Dink vir 'n oomblik oor twee vrae. Eerstens, in jou situasie vandag, watter beeld of metafoor van die goeie nuus spreek vandag tot jou? En tweedens, dink dalk aan 'n vriend of vriendin wat op die oomblik goeie nuus nodig het, met wie jy kan gesels, en watter beeld sal tot hierdie persoon se situasie spreek in vandag se omstandighede? Die vraag mag wees, hoekom moet ons getuig vanuit ons verhouding met God en oor die woord van God? Nou, in Lukas lees ons die verhaal van Jesus Christus, van Jesus se bediening, van Jesus se kruisiging, van sy opstanding en van sy hemelvaart.
En dan stuur Jesus sy navolgers, sy disciples, om te gaan vertel, om aan al die nasies te gaan vertel van Jesus Christus. En dan skryf Lukas in Handelinge dat dit gebeur. Die disciples het gaan vertel en die kerk het gegroei. Ons lees ook in die Bijbel in Petrus. In Petrus staan daar, in Petrus 3 vers 15 staan daar, wees altyd gereed. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Om daarvan te kan vertel, oor jou verhouding met God te kan getuig. En in Kolossense lees ons ook in Kolossense 4 van vers 3 staan daar, bid dat God vir ons, dis Paulus, bid dat God vir ons 'n deur vir die woord oopmaak, sodat ons die geheimenis van Christus kan verkondig waarvoor ek hier gevangenis sit. Bid dat ek het duidelik sal verkondig, soos het my opgelees. Tree met wysheid op, teenoor die mense wat nog buite die gemeente is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid. En wat julle sê, moet altyd vriendelik wees en van goeie smaak getuig. En julle moet weet hoe julle elkeen behoort te antwoord. Dink vir 'n oomblik na, wat het hierdie tekste dalk in jou wakker gemaak? Wat sê Petrus en Kolossense vir jou op hierdie oomblik? Ons as gelowiges en disippels van Jesus word geroep om die goeie nuus met wysheid en vriendelikheid te deel, te vertel en te getuig. Ons is 'n deel van 'n kerk, die NG Kerk. En kom ons luister na die NG Kerk se siening oor evangelisasie en om die goeie nuus te deel. En waar staan die NG Kerk in opsigte van evangelisasie? Kyk, die NG Kerk het 'n baie lang en 'n ryk tradisie wat evangelisasie aanbetref. Mense kon teruggaan na die 1860s, die Pinksterherlewing. Mense dink aan die Skotse predikante, hulle invloed, Andrew Murray in ons kerk. En 'n bietjie meer onlangs vir my die 1970s met die jeug tot jeug aksie. En as uitvloeisel van die jeug tot jeug aksie het daar letterlik honderde jong mense hulle kom aanmeld om teologie te studeer en uiteindelik predikante in die NG Kerk te word. So evangelisasie lê nog altyd in die hart van die NG Kerk. Om die waarheid te sê, daar's ons verskeie teoloë wat vir ons sê dat evangelisasie is die hart van missionaliteit. En die NG Kerk het nou gekies vir 'n missionale eklesiologie. So hoe sou ons dit kon bedryf en dan die hart daarvan mis in ons kerk? Ons kan nie. Leon, hoekom doen die NG Kerk evangelisasie? Is ons bekommerd oor lidmaatgetalle? Ja, ek moet duidelik sê, dit gaan nie in die evangelisasie om die lidmaatgetalle nie, dit gaan om die eer van God. En as mens nou dink aan die Bybel, Filippense 2, waar daar geskrywe staan dat God het Jesus tot die hoogste eer verhef, en om 'n naam gegee wat bo alle name is, sodat elke knie sal buig en elke tong sal bely, Jesus Christus is die Here, tot eer van God. En daarom wil ek het onomwonde stel dat vir die NG Kerk in die evangelisasie gaan het daarom dat ons navolgers van Jesus die opgestaane Here is. So evangelisasie het hierdie christologiese fokuspunt. Leon, wat precies bedoel ons met evangelisasie? Wat sou jy sê, Leon, in die hart van evangelisasie? Sommige net kort sal ek wil sê, dit gaan oor die koninkryk van God en dat Jesus die koning is en dat ons onsself as navolgers onder die heerskappy van Jesus stel. Aan die ander kant sou ek net wou sê, gegee ons geskiedenis, sou ek wou sê, dit gaan in evangelisasie nie om ek en my sonde, ek en my verlossing, ek en my dankbaarheid nie. In die verlede was, sommige van die kursusse het hierdie aksent gehad, en dit is ook waar, maar dit kan nie ons vertrekpunt wees nie.
Ek dink as ons by evangelisasie wil begin, moet ons begin by 'n trinitariese verstaan. Ons moet weet wie God die Vader is. Ons moet weet wie God die Seun en God die Heilige Gees is. En dit moet ons vertrekpunt wees. Met ander woorde, 'n christologiese oriëntasie op die ou einde. En nie hierdie ekkerigheid van ek wat verlos moet word nie. Uit die hart van die saak gaan dit om ek wat die genade van God ontvang. As ek het miskien kan stel vanuit die blikpunt van sonde, om verlossing beter te verstaan, goeie nuus beter te verstaan, dan wil ek teruggaan naar die Heidelbergse katechismus. Die katechismus sê sonde het twee kante. Sonde as skuld, maar ook sonde as mag. En dan beskryf hy dit verder as elende. Met ander woorde, toe Jesus aan die kruis gesterf het, het hy gesterf as die onskuldige vir die skuldiges. Maar hy het ook gesterf as die slagoffer vir die wat in elende is. So, in die Bybelse begrip van goeie nuus gaan het om die regverdig verklaring, maar het gaan ook om geregtigheid. En ek is so bang dat in die verlede sommige van die kursusse net gefokus het op sonde as skuld en daarom die genade gereduseer het tot vergifnis. Dit gaan net daarom, is ek vergewe of is ek nie vergewe nie, terwyl het eintlik om veel meer gaan. Ek wil sê, die hele bediening van Jesus in Galilea word op Golgotha ingetrek in die kruis van Jesus, sodat ons op die ou einde om sal moet raak sien as die groot onskuldige en die slagoffer. Leon, help die kerkorde ons met evangelisasie? Inderdaad help die kerkorde ons. As ek het sommer kan aanhaal, artikel 53 stel het baie duidelik, die gestuurde kerk bedien die evangelie in al sy dimensies aan mense wat die evangelie nie ken nie of daarvan vervreemd is. En wat nou hier vir my uitstaan is die evangelie in al sy dimensies. Dit gaan nie maar net om 'n hemelse romantiek nie. Dit gaan oor aardse en ewigheidsheil. Dit gaan om 'n totale verstaan van die dimensies van die evangelie. Ek gebruik altyd die metafoor van 'n veerpyltjiebord. Al die verskillende stroke, al die verskillende bane as typerend van die verskillende dimensies van die evangelie. Maar in die middelpunt daarvan, Jesus die Here. Die konteks waarin ons moet evangeliseer het verander. Moet evangelisasie self dan ook verander? Selfs bietjie daaroor. Ek dink die konteks het definitief geskuif. Van tevore het ons gepraat van die Christendom en ons het nou geskuif na wat die mense nou typeer as 'n post-Christendom of sekularisasie of post-sekularisasie, praat sommige mense daarvan. En ek dink beslis die metodes wat in die verlede gewerk het, is metodes wat nou moet aangepas word. Ons het nuwe vaardighede nodig, ons het nuwe metodologieë nodig, nuwe metafore en nuwe drome, sonder om die evangelie self af te water. Maar ek dink nie ons kan in die kerk met evangelisasie voortgaan, asof daar nie skuwe in die konteks gekom het nie. En wat ons ook nie moet doen nie, is om deur evangelisasie en ons spesifieke metodes van vandag die verlede weer probeer werklikheid vandag maak. Ons kan nie die verlede laat herlewe nie. Natuurlik moet ons Jesus as die Here verkondig, maar ons soek nuwe metodes en nuwe maniere hoe ons binne ons konteks in 'n, ek wil sê, 'n multigodsdienstige konteks die evangelie van Jesus kan verkondig aan mense. Maar ons gereformeerde belydenis is nog steeds die grondslag en die teologiese konsep van die missio dei, dit bly. Ek dink dit gaan oor God wat lewe gee en God wat lewe herstel en ons wat gelei word na die volheid van lewe en daardie basiese gedagte in Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees, dit bly dieselfde, maar hoe ons kommunikeer met mense vandag gaan verskil van gister en eergister. Leon, dit is duidelik dat evangelisasie baie belangrik is vir die NG Kerk, maar ek sê by jou hoor, wie se taak binne die NG Kerk is dit
om te evangeliseren. Ja, hier denk ik weer moet ons kyk na die kerkorde, want die kerkorde spel het vir ons duidelijk uit wie se taak het is, en is duidelijk, dis nie die algemene synode se taak nie, dis elke gemeente se taak, en so sê die kerkorde artikel 53, is het ook elke lidmaat se taak, en dit moet ons, dit denk ik moet ons degelijk verdiskonteer, dis nie mense daar boe ergens wat evangelisatie doen, dis juist op grondvlak dat ons evangelisatie doen. In die gesprek wat ons nou geluister het tussen Leon en Bernice, het ons gehoor ons sal moet weer nadink oor die styl waarmee ons vandag die goeie nuus deel, hoe ons dit vertel. En in vertel die boekie staan daar op bladsy 8 ook, ons sal gespreksvaardighede waar die goeie nuus van die evangelie waardig is, en in ons tyd goed sal werk, moet aanleer en in oefen. En daarom het ons in die boekie eers gesels oor wie is die rolspelers in 'n goeie nuus gesprek. Ons gaan daarna kyk wie is die rolspelers in 'n goeie nuus gesprek in die evangelisasie. En tweedens gaan ons kyk wat is die raamwerk wat gevolg kan word in goeie nuus gesprekke. Wat is die raamwerk wat jy in jou agterkop kan hou as jy in 'n goeie nuus gesprek is, die evangelie deel? Kom ons kyk 'n bietjie verder hierna. Wie is die rolspelers wat betrokke is as die goeie nuus gedeel word of vertel word? Eerstens God. God die Heilige Gees, die Woord en Jesus is betrokke. God is reeds daar en reeds besig met ons en met die persoon met wie ons gesprek tree. Dan natuurlik is daar ek self, jy, wat luister na die gespreksgenoot en wat vertel en die goeie nuus deel aan jou naaste. En dan derdens is daar die persoon met wie jy in gesprek is, jou naaste. Ons het in die raamwerk van vertel dit eintlik so beskryf in hierdie prent wat jy kan sien. Eerstens is dit die logos wat vertaal kan word as die woord en wat ons glo van God en van Jesus. So wat is die inhoud van die woord wat ons glo? Tweedens is dit wie is ek, die manier hoe ek vertel en getuig hoe die goeie nuus myself raak en hoe ek dit oor vertel en eindelijk uitbeeld naar die persoon met wie ek in gesprek is. En dan die derdens is daar my naaste met wie ek in gesprek is, my gespreksgenoot, en dat ek met die persoon moet luister en met omgee moet uitreik. In hierdie skets sien ons die verskillende komponente wanneer die goeie nuus oorgedra word en hoe hulle van mekaar afhanklik is en mekaar ook beïnvloed. Boaan is die inhoud van die goeie nuus, die logos wat beteken woord of boodskap. Links is die mense wat die goeie nuus beliggaam, die ek, my ethos, my etiek, die manier hoe ek praat en hoe ek leef en optree, die styl waarmee ek die goeie nuus vertel. En regs is die mense wat die goeie nuus ontvang. Pathos beteken empatie of omgee om vir daai persoon om te gee en met liefde uit te reik en van die goeie nuus te wil vertel. Daar is wisselwerkende pijle tussen hierdie sirkels. Die beide pijle aan die linkerkant stel die wisselwerking voor tussen die goeie nuus en ons eie transformasie daardeur. Die pijle aan die onderkant stel die wisselwerking voor tussen ons respekvolle gesprekke met mense en hulle openheid vir die boodskap. En die pijle aan die regterkant stel die wisselwerking voor tussen die goeie nuus en mense se uitdaging daardeur en ontvangs daarvan. Hierdie diagram impliseer 'n paar dinge. Die Bybelse term vir mense wat die goeie nuus ontvang is bekering. Deur die evangelie praat God met ons en deur die krag en die inspirasie van die Gees raak dit ons lewe aan, ontmoet ons en verander ons. Bekering en verandering is nie net bedoel vir die mense
wat in die cirkel rechts onder uitgebeeld word nie, maar ook vir die mense links, vir ons wat vertel, ons wat die goeie nuus deel, want dit is 'n voortgaande bekering en groeiproses. Ons deel dit met ander, dit wat ons self as 'n ontmoeting met God ervaar. Ons praat nie uit die hoogte met mense nie, want ons is self ook brose mense, wat deur God verwelkom is. Ons getuienis is nie veroordelend nie, maar omarmend. Om die goeie nuus te deel, gaan oor dialoog, oor 'n gesprek in 'n gasvrye ruimte. God sit immer saam met ons en ons gespreksgenote aan tafel en lei ons deur ons gesprekke met mekaar en met hom tot 'n nuwe ervaring van sy teenwoordigheid en sy liefde. Dit is bevrydend om in gedagte te hou dat God oortuig wie oortuig moet word. God knoop verhoudings aan soos God wil. Dialoog veronderstel dat ons nie ons gespreksgenote van ons standpunt moet oortuig nie, want dan is dit 'n monoloog. Ons moet na die ander as ons gelyke luister en hulle probeer verstaan en ons betree dan die gesprek met 'n nuuskierige bewondering vir die ander en met die verwagting dat ons groot gespreksgenoot die Here ook deur ons dialoog aan die werk is. Ons het nou nagedink oor wie die rolspelers is in goeie nuus gesprekke. In vertel het ons nog 'n entjie verder gegaan en gedink wat is die gesprekselemente wat ons oor moet nadink as ons die goeie nuus deel. En ons het gedink aan 3 woorde. 1 omgee, 2 die woord en 3 nuwe lewe. Kom ons dink oor die eerste woord. Wat beteken die woord omgee? Daar is 'n Griekse woord, splagnitsomai, wat letterlik beteken die ingewande draai en wat vertaal kan word met innig jammer. Dit beteken dat jou ingewande draai met deernis en omgee, dat jy ontroer word tot aksie en tot beweging gebring word. Matteus 9 gebruik hierdie woord. Daar staan, toe hy, dis Jesus, die menigte sien, het hy hulle innig jammer gekry. Sy ingewande het gedraai, want hulle was moeg en hulpeloos, soos skape wat nie 'n wagter het nie. In Lukas 10 lees ons ook, maar 'n Samaritaan wat op reis was, het op die man wat aangeval is afgekom, en toe hy hom sien, het hy hom innig jammer gekry. In Lukas 15 lees ons ook, toe hy nog ver aankom, dis die seun, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Goeie nuus gesprekke is dus eerstens gewortel in omgee en liefde en daarom word jy deur God se liefde gedrin om uit te reik na ander. Daarom is die eerste stap in goeie nuus gesprekke die element van omgee. As verteenwoordiger van God se liefde, bly jy as getuie in die omgee. Jy kry dit reg deur aktief en betrokke te luister, diep belang te stel en te sê wat jy hoor. Verder kry jy dit reg deur te sê watter emosies jy hoor of sien en deur empatie te wys. Die tweede deel van die gesprekselement is dan om te wag op die woord. Wat 'n stuk van die woord kan jy deel? Jy wag op die woord van God. Jy vra die Heilige Gees om vir jou te wys waar die goeie nuus aansluit by hierdie mens se lewe. Jy dink terug aan al die verhale, die voorbeelde en die prentjies en die beelde wat jy oor die groot verhaal van die Bybel het. Jy luister na die goeie nuus en die onvoorwaardelike belofte wat God vir hierdie mens wil gee. En dan waag jy dit om dit te deel. Jy waag in afhanklikheid van God om die goeie nuus te deel en te vertel. En dan glo ons, deur hierdie gesprekke gaan jy op 'n stadium kom by die derde element van die gesprekselement, om nuwe lewe te ontdek. Saam word nuwe moontlikhede ontsluit en die nuwe lewe ontdek en ontgin. Wat beteken
die goeie nuus, die belofte van die goeie nuus vir my en my gespreksgenoot vir ons. Hoe kan dit ons lewe verryk? Waar kan ons God se liefde ontvang en uitdeel? En dink na hoe jy as verteenwoordiger van Jesus ook self hierdie onvoorwaardelike belofte vir die mens voor jou kan wys en kan gee, sodat daai persoon ook iets van die nuwe lewe en van die koninkryk van God ervaar. Kom ons luister na 'n gesprek tussen my en Pieter van der Walt oor die goeie nuus gesprekselemente. Pieter, ons is besig om te gesels oor dra die goeie nuus. En toe ek nou 'n bietjie gedink het oor hierdie gespreksraamwerk, het ek dadelik besef mens kan dit nie eintlik alles in een gesprek doen nie. Is ek reg as ek mens sê dis eintlik eerder op 'n reis met iemand? Dit maak vir my soveel sin. Dit kan nogal kunsmatig wees om te dink hier's 'n klein resepie wat jy vinnig gou gaan toepas. Soms mag dit dalk wees dat die Here dit so beskik dat dit vinnige gesprek is waar jy reeds by die ontgin kom. Maar ek stem saam met jou, dit is meestal 'n langer proses en dit help jou om die aspekte daarvan te ken. So hierdie elemente help my eintlik om te onthou as ek die eerste keer saam met 'n persoon kuier of 'n volgende keer weer om heeltyd te bly omgee deur wie ek is en wat ek sê daar te wees. En dan ook gereeld te dink maar wat sê die Gees, wat sê die woord vir my? Dalk nou, gee nou vir my geleentheid of dalk 'n volgende keer en solank daaroor te bid en daaroor te dink. Wat is die woord? Wat is die belofte? Wat is die goeie nuus vir die persoon? En dan dink ek ook oor ontgin die nuwe lewe om solank te dink hoe kan ek liefde gee en hoe kan ek 'n belofte gee vir hierdie persoon? Hoe kan ons dink aan 'n alternatiewe moontlikheid om saam te droom of saam te dink oor 'n nuwe manier van leef wat lewe gee vir my en vir die mense rondom ons en vir ons. So om saam die lewe te ontsluit, te dink oor hoe kan ons in die liefde leef? Wat se alternatiewe belofte of moontlikhede is daar? Dit is sulke wonderlike goeie nuus waaroor jy praat en dit is eintlik vreemd dat ons skaam is om daaroor te praat. Dat ons bang is ons gee aanstoot terwyl dit die wonderlikste nuus is wat daar nog ooit was. En dit gee vir my hoop, wanneer jy ook so praat oor die verskillende aspekte, dit gee vir my hoop dat ek wel dit sou kon aanpak op 'n nuwe, met nuwe ywer, om met mense te praat oor die Here en oor die goeie nuus van die evangelie. 'N mens wil so gou uit die gesprek uitklim, dan dink jy, ag, dit is te moeilik. Maar bly in die omgee, dit is soms ook ongemaklik, wanneer iemand oor moeilike goed praat, maar om net daarin te bly en ruimte te skep waarin die persoon kan gesels en dan te wag op die woord en saam nuwe lewensmoontlikhede te ontgin. Ek sien baie uit daarna. Die eerste gesprekselement is om te bly in die omgee en dan die tweede is om te wag op die woord, te bid daaroor en die Heilige Gees se leiding te vra sodat jy die regte woord wat op toepassing is op jou gespreksgenoot se lewe met liefde en respek sal kan deel. Ons het reeds daarna verwys dat daar baie beelde en metafore van die goeie nuus is wat jy kan deel, soos op bladsy 65 en 66 in die boekie vertel. 'N Ander hulpbron wat ons help om die goeie nuus te deel, is die groot verhaal van die goeie nuus opgesom in 6 bedrywe. En die 6 bedrywe vertel die goeie nuus verhaal van die skepping, van die sondeval, die verhaal van Israel, van Jesus, van die kerk en die volleinding. Om dit beter te verstaan, kom ons kyk na 'n video wat Marius Nel gemaak het oor die 6 bedrywe van die goeie nuus verhaal. Gelowiges leef in God se verhaal. God se storie bestaan uit 6 bedrywe uit. In die eerste bedryf skep God alles. In God se skepping was die mens mekaar sy helper gewees. God se beeld en verteenwoordiger
en die aarde se bewerker en bewoner. En alles was goed geweest. In die tweede bedrijf neem die verhaal een tragische wending. Die mens het gepoog om soos God te worden. In die poging om meer te worden als wat die mens was, het hy echter tragisch veel minder geword. Verderf en verwijdering, sonde en seer het deel van ons verhaal geword. Ons is van God, van onszelf, van die natuur en mekaar vervreem. Die derde bedrijf vertel hoe dat God een nieuwe begin gemaakt het door de verkiezing van Abraham. Daarom het God een volk in die leven geroep wat van al die nasies van die aarde tot seën moes wees. Die derde bedrijf is een lang en ingewikkelde verhaal. Dit speel af in Egypte, Kanaan en Babylon. Dit vertel van rigters en konings, priesters en profete van Godse wet en wijsheid, en bo alles van Godse trouw aan sy beloftes. Die vierde bedrijf is die verhaal van Godse seun. Dit vertel hoe dat Jesus die stofpaaie van Galilea bewandel het, hoe dat hy splinters aan sy vingers gekry het en spykers aan sy polse. In Jesus het al Godse beloftes waar geword. Jesus het die wet vervul, siekes genees en een nieuwe gemeenskap bij mekaar geroep, voordat hy die kruis gesterf het om die wereld met God te versoen. Die vijfde bedrijf is die verhaal van die kerk. Dit begin met die hemelvaart van Jesus en die uitstorting van die Heilige Gees. En het vertel hoe het Godse nieuwe gemeenskap mekaar en die wereld dien in liefde. Met die zesde bedrijf breekt die volleinding aan, wanneer Jesus sal oordeel oor die levendes en die dooies. En God die aarde sal vernieuwen, die dood sal vernietig. En hoe gelovig is, uit elke stam, volk en nasie, die Heere aanbid en die woonplek van God bij sy mense is. Dit is die verhaal wat die kerk in die vijfde bedrijf verkondig en vier. Ons opvoerings van die vijfde bedrijf mag dalk verskil van mekaar, maar mag ons onthou dat wanneer ons die brood breek en die wijn drink, dat Christus voor ons gesterf het, die nasies bevry is, die dood vernietig is en die aarde vernieuwe is. En het is nou reeds van die nieuwe wijn van die bruiloftmaaltijd van die lam geniet. Die goeie nuus van die evangelie wil ons help om nieuwe lewe te ontdek, om bevry te word van 'n sondige bestaan. Nou, sommige christene is vandag baie huiwerig om die term sonde te gebruik. Dalk, omdat hulle vroeër dit ervaar het as moralisties of wettiese misbruik. Dalk 'n lysie van moets en moenies, of op 'n manier 'n blame game, of omdat dit betekenis verloor het weens die oorgebruik van die woord. Nou, waarvan bevry die Here ons? Die diagramme wat hier gebruik word, dui aan dat sonde ons verhoudings eintlik vernietig. Ons verhouding met God, voor wie ons skuldig staan, ons verhouding met onsself, vir wie ons skaam raak, ons verhouding met ander mense wat vervreemding bring,
en ons verhouding met die omgeving waar ons het uitbuit. Sonde het te doen met ons dade, maar dit is nie in die eerste plek een daad nie, dit is eindelijk een toestand. Ons ervaar het in ons gevoel van betekenisloosheid, van leegheid, twyfel en cynisme. En die genade van God laat lig deurbreek, waar ons weens die ontwrigting van ons verhouding met God beroof is van vreugde en moed. Die versoening van Christus oorbrug gapens van vervreemding, of het nou ontstaan het deur dat ek ander mense wil domineer en gebruik vir my eie doeleindes, en of ek myself passief ondergeskik gestel het aan die ander wat my uitbuit, en of ek myself verkleineer en verwerp. Die genade van God, 'n verhouding met Christus, wil ons daarvan bevry. Alistair McFadden help ons as hy sê, sonde is in die eerste plek contingent. Dit beteken, dit is nie 'n noodsaaklike deel van die skepping nie, maar 'n distorsie van die menslike natuur. Hy sê ook, sonde is radikaal. Dit is 'n ernstige toestand waarin ons onsself bevind, en eers in die tweede plek dan 'n individuele daad. Hy sê derdens, sonde is oordraagbaar. Dit versteur die sosiale omgewing waarbinne ons mens word. En vierdens sê hy, sonde is universeel. Ja, almal doen sonde. Sonde gaan met ander woorde eerstens oor die vraag aan wie of wat ons behoort, aan watter magte ons uitgelewer is. En die Heidelbergse katechismus praat daarom van ons ellende. En vele skrywers praat vandag hieroor. Ons ellende word vandag gevoel in 'n stuk onvervuldheid, afguns, frustrasie, onbehaag, stres, bittere mededinging en sosiale vrees. Dit word gesien in gruwels en verskrikking oral in die wêreld. Simon Critchley skryf in sy boek Infinitely Demanding dat leegheid en sinloosheid die bedreiging van ons tyd is, omdat mense niks meer het om waarlik voor te lewe nie. Hierteenoor is die goeie nuus. Die goeie nuus wat nuwe lewe wil ontdek. Die goeie nuus van die evangelie is gevul met taal van roepen, met taal van betekenis, met taal van verbintenis en van 'n verhouding. En God word dwars deur die Bybel geken as 'n God wat met ons in verhouding wil tree en ons verhoudinge ook wil herstel. Die verhouding tussen ons en God, die verhouding met onsself, die verhouding met ons en ander mense en tussen verskillende groepe, en die verhouding ook met die natuur. Die goeie nuus wil ons help om nuwe lewe en sin te ontdek en in die koninkryk van God te leef met 'n roeping wat lewe deel en voluit leef. Vertel, deel die goeie nuus wil ons help om nuwe lewe te ontdek. En die Nuwe Testament bevat baie beelde waarmee hierdie nuwe lewe verduidelik word. Maar dit word ook verduidelik as 'n lewe in God se koninkryk. Dit gaan oor 'n lewe wat blom, wat floreer in die grond van God se lewe en se liefde. 'n Lewe in die koninkryk is 'n lewe van gehoorsaamheid aan Christus, die koning. Dit beteken dat koninkryksmense is so in Christus gewortel in hulle verhouding, dat hulle neig om aan hom gelyk te word en dus groei in gehoorsaamheid aan die Vader. En dan beteken dit volgens Matteus 5 dat in 'n verhouding met God en met Christus en in die koninkryk van God is dit 'n lewe in afhanklikheid van God. Dit is 'n lewe waarin omgee, reinheid, honger en dors na geregtigheid, barmhartigheid en vrede die blomme en die vrugte is van mense wat gewortel is in God se liefde. Die goeie nuus is dat Christus ons nuwe koninkrykslewe weer en weer in ontvangs laat neem. Ons kan dit nie laat kom nie. God gee dit vir ons as 'n geskenk. En net so kan ons dit nie vir ander mense net laat vind nie, maar dis God wat dit vir hulle gee. Telkens wanneer ons dit ontvang,
dra ons die blomme en vrug van God se lewe. En daarom leer Jesus sy disippels so bid ook: Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. 'N lewe in die koninkryk van God is 'n lewe deur die Heilige Gees. Die Heilige Gees laat ons die koninkryk in ontvangs neem en help ons daarin om te leef in die koninkryk en die liefde van God met ander te deel. God roep al sy mense daarom om sout en lig vir die wêreld te wees, om 'n verskil te maak, om draers van die koninkryk te wees, 'n teken van God se koninkryk. En wanneer ons mense nooi om Christene te wees, om tot bekering te kom, om hulle lewe aan die Here te wy, nooi ons hulle in hierdie koninkrykslewe. En dit is die wins van Christen wees. Die goeie nuus dat hulle in ons dan 'n lewe van oorvloedige diensbaarheid en betekenis kan geniet. Nou en hier op die aarde en tot in ewigheid. En dit beteken dat ons ook nou reeds en hulle ook nou reeds met wie ons die boodskap deel, vreugde en vrede kan ervaar wat alle verstand te bowe gaan. Waar kan ons die goeie nuus deel wat lewe gee? Letterlik oral waar jy beweeg. Bid daarom vir geleenthede om raak te sien waar jy die goeie nuus kan deel. Plekke waar dit kan gebeur is op media, op jou selfoon, deur jou rekenaar, op sosiale media. Dit kan wees waar jy sport beoefen, as jy draf of as jy fietsry. Dit kan wees by jou huis, as jy met jou man of met jou vrou praat, of met jou lewensmaat of met jou kinders. Dit kan wees as jy saam kuier, saam met jou vriende. Dit kan wees as jy op 'n reis is, waar jy beweeg. Dit kan wees as jy in die winkel rondstap. Dit kan wees as jy ontspan. Dit kan wees as jy in die publiek beweeg of praat of getuig. Dit kan wees terwyl jy werk. So letterlik, oral word jy geroep om 'n goeie nuusdraer te wees. En die goeie nuus van Jesus, van die Heilige Gees, van die koninkryk van God te verkondig, te getuig van God se liefde. Ons het nou na die raamwerk gekyk vir vertel, deel die goeie nuus. En ek wil net eers met so 'n bietjie kyk na die inhoud van hierdie boekie. Dit kan gebruik word as 'n 7 weke reeks in gemeentes waar klein groepe bymekaar kom en verder daar gesels en waar individue dit ook in hulle eie stilte tyd kan deurlees. Nou die eerste week se opskrif is die goeie nuus dring ons. Dit is die liefde van God wat ons aanraak en ons dring om die goeie nuus met ander te deel. Die tweede week se tema is die goeie nuus is vir almal. Dan dink ons waar ons met mense in aanraking kom waar ons die goeie nuus kan deel. Die derde week fokus op deel. Deel, vertel die goeie nuus. Waag dit om dit te vertel. Soos Kolossense ons oproep om dit met vriendelikheid en goeie smaak vir ander te vertel. Week 4 fokus op die goeie nuus verhaal. Dit is die 6 bedrywe van die goeie nuus verhaal wat ons laat nadink oor die woord van God en wat die verhaal is wat vir ons vertel word en wat die goeie nuus is van die woord. Week 5 gaan oor leef die goeie nuus uit. En week 6 gaan dan ook oor die goeie nuus regeer. Dit gaan oor die koninkryk van God. En dan die laaste week vier die goeie nuus. Dit is om te sê ons word uitgenooi om aan 'n tafel te kom sit, 'n feesmaal en saam ook brood en wyn te gebruik as tekens van die goeie nuus en ander uit te nooi om saam met ons dit te gebruik. Nou elke week
is daar perspektiewe wat gelees kan word, wat iets van die weekse thema verduidelik en tekste gebruik. En dan is daar dagritmes. Ons het een tekst per week en elke dag lees jy dit weer en dink daaroor wat raak jou in hierdie tekst. En om saam te dink en te bid en vir die Here te vra, help my en wys my waar kan ek die goeie nuus deel. So daar is 'n dagritmes wat jou help daarmee. En dan is daar 'n klein groep waar jy saam met ander mense kan bymekaar kom en goeie nuus gesprekke kan inoefen. Daar is ook stories waar jy bietjie kan nadink, hoe kan jy in hierdie storie die gesprekselemente gebruik om omgee te wys, om die woord te deel en om saam nuwe lewe te ontdek. En dan is daar natuurlik die erediens. Die erediens waar ons bymekaar kom as geloofsgemeenskap en saam luister na die woord van God en saam verder nadink. Hoe kan ons 'n teken van die koninkryk wees? Hoe kan ons getuig van God se liefde? Die derde weergawe van Vertel, deel die goeie nuus van die evangelie, het so pas verskyn by Bybel Media. En ons praat met Karin Becker, wat die redakteur was van die hele proses en uiteindelik ook van die materiaal wat ontwikkel is vir evangelisasie opleiding. Ek lees sommer hier agter op die boekie, in Vertel gaan ons met aandag luister na die goeie nuus om dit self nie te ontvang en met ander te deel. 'N 7 weke program vir gemeentes wat weer wil leer om die evangelie daadwerklik met ander mense te deel. Karleen, dis lekker om met jou te gesels. Wat het jou gemotiveer om by hierdie proses betrokke te raak? Wat het jy daarvan geniet? En hoekom het jy gedink dis nodig? Pieter, ek is baie opgewonde oor Vertel. Ek het agtergekom dat mense sukkel om te praat oor die evangelie. En is ook nie seker wat is die volle evangelie nie. Ons het baie keer net gepraat van die kruis en die versoening van Jesus, maar daar is soveel meer in die Bybel oor die goeie nuus van Jesus, soos die koninkryk van God en Jesus as herder, God as moeder, as pottebakker wat ons vorm, die Gees as trooster, die Here wat in ons bly. So daar is veel rykdom van beelde en van goeie nuus in die Bybel. En ons wil graag mense help om meer daaroor te praat, gemaklik daaroor te praat. In 1 Petrus staan daar, wees altyd gereed om 'n verduideliking te gee van die hoop wat in jou lewe. En daai hoop, daai verhouding met God Vader, Seun en Heilige Gees en die ander beelde waarvan ek gepraat het, om te weet dit maak jou lewe ryker en jy wil dit graag met ander mense deel. En dis vanuit jou verhouding met God wat jy dit deel. Dit begin eerstens dat jy deur God se liefde aangeraak is. Maar ons is in 'n konteks waar mense sukkel, want dit is 'n multikulturele konteks, dit is verskillende godsdienste. So mense het bietjie skugter geraak om te praat oor wat Jesus vir hulle beteken. En hierdie boekie wil ons help om te vertel, deel die goeie nuus met ander. Dis so duidelik as mense die boekie vat en begin blaai, dat hier is 'n raamwerk in, wat struktuur gee en wat mense kan help om te groei en om nuwe gewoontes aan te leer. Wil jy dalk so 'n bietjie meer vertel net oor die raamwerk wat binne in die boek is? Ja, die raamwerk waarna ons gekyk het is dat jy eerstens die goeie nuus beliggaam deur die manier hoe jy praat, optree, hoe jy luister na mense en jou verhouding met Christus. So jy beliggaam dit en dan as jy in gesprek met 'n gespreksgenoot en jy moet vir daai persoon omgee. Ons het sterk daarop gewys dat jy moet altyd in die omgee bly en altyd luister, empaties luister na jou gespreksgenoot. Maar dan is ons natuurlik nie alleen nie, ons is in 'n verhouding met die Here en met die woord van God en die God is reeds in daai persoon se lewe ook al aan die werk. So dis eintlik 'n voorreg om saam met God in gesprek te gaan met daai persoon. So dis die raamwerk is dit jy wat as persoon die goeie nuus vertel, die goeie nuus die woord van God wat jy deel en dan nou met die persoon jou gespreksgenoot, die patos, die omgee wat jy vir daai persoon wys.
ons het in die raamwerk het ons gesprekselemente uitgewerk, wat sê bly in die omgee, wag op die woord en ontgin of ontdek nuwe lewe. Soos ons nou gesê het, jy moet van die lewe wat jou van jou verhouding met Christus wat die lewe vir jou gee, deel. En wag in die omgee is om regtig te luister, empaties te luister, te hoor wat is die emoties van die persoon se storie te hoor. En dan te dink en te bid, Here, maar wat wil u woord, die evangelie en die goeie nuus, wat wil u vir hierdie persoon sê in hulle storie en hulle konteks? En daar is soveel beelde en soveel stories in die Bybel wat in verskillende kontekste van toepassing is. So jy vra vir die Heilige Gees om jou te help, wat 'n stuk woord moet jy deel? En dan deel jy dit en dan so dink jy saam met jou gespreksgenoot oor wat is die nuwe lewe wat jy kry deur die goeie nuus en wat dit vir jou lewe doen, hoe verryk dit jou, laat jou anders te dink en optree. Ek lees sommer so 'n sinnetjie hier in die inleiding wat die storie van vertel. En dan staan daar, vertel is 'n kombinasie van hoe ons die goeie nuus van die evangelie verstaan en hoe ons dit prakties kan deel met mense wat oor ons pad kom. Dis nie in die eerste plek 'n verstaanboek nie, maar 'n doenboek of dalk liewer 'n oefenboek. Wat wil julle daarmee sê? Die boek is 'n 7 weke reeks en daar is dagritmes, so elke persoon gaan op sy eie die teks vir die week deurlees en dit oordink. En ook dink wie se mense met wie ek in aanraking kan kom met wie ek die goeie nuus kan deel. So daar's dagritmes en dan is daar omgee klein groepe. En in die klein groep gaan ons dit oefen. Want dit moenie net hier in jou denke bly nie, jy moet daar begin vertel, jy moet dit daar praat. So dit gaan daaroor dat jy begin oefen en daar's stories en verhale in die boek wat 'n konteks of 'n verhaal skep en dan kan die mense in die klein groep saam oefen hoe kan ons goeie nuus gesprekke hê. Wat is die goeie nuus vir hierdie persoon? Hoe kan ons dit deel? En ons gaan ook in die klein groep terugvoer en gee, waar het jy in die week goeie nuus gesprekke gevoer en dalk waar het jy dit gemis en hoe kan jy dit volgende keer anders benader? So, dis regtig 'n regte oefenboek. Daar is ook 'n stukkie vir eredienste. So daar's eredienste, klein groepe en dan jou dagritmes wat eintlik soos jou stilte tyd is. Baie mense het meegewerk aan die ontwikkeling van die boek. Baie gemeentes het dit al reeds uitprobeer en dit is in die proses verbeter en aangepas. En ek is seker, heelwat gemeentes sal nou daarmee eksperimenteer en dit gebruik en ook vir jou as redakteur terugvoer gee. Karin, baie, baie dankie. Dankie. Ja, ek is baie opgewonde, soos ek in die begin gesê het. Vooral omdat dit 'n proses is waar baie mense betrokke was. Ons het vir gemeentes gevra, wat dink julle is die goeie nuus? Baie mense het vir ons terugvoer gegee. Klomp mense uit verskillende sinodes het by Bybel Media bymekaar gekom en het saam gedink oor die raamwerk en teoloog was betrokke om saam te dink oor wat is die goeie nuus vanuit die Bybel. So ek's regtig opgewonde. 'n klomp mense het saam gewerk en saam geskryf aan die boekie. So ek dink ons kan dankbaar wees vir hierdie stuk werk. Baie dankie.